met die tweede Bertha lezing vanoggend. En dit gaan ook nog oor die siel. Bewustelijke werk aan die siel. Nou, hierdie is baie belangrijk, net zo belangrijk soos gistersin wat ons die weg moet vind, of die pad naar die rijk van die eeuwige lewe. En dit is wat jy nou, terwijl ons die ding lees, kan jy nou maar vir jezelf denken: waarmee het ek my siel bezig gehou gister? En dan kyk een mens, hoeveel tijd gemors wordt met ons siel. Want onthou, die siel is die ding wat aan die kant toe gaan, as jy sterf. Die lichaam verrot of word verbrand, die siel gaan eeuwig aan. En die siel vat alles saam wat sy kan saamvat, wat in die skrif vir ons gegee word. Jy vat alles wat goed is saam as jy lewe binne Vaderse orde gelei het, maar as jy die duivel gedien het of jouself, want dit is maar eintlik die duivel is jou eie liefde, dit is die liefde vir self, dan vat jy al dit ook saam. En dis niks. Dis duister. Dit is boos. Dit is rarig nie goeie dinge nie. So ek gaan hierdie eerste stuk doen en dan het ek so 'n klein aanhaling van iemand wat gesterf het, wat hy toe vanaf sy bed, hoe dit toe lyk aan die ander kant. En dit is nogal skrikwekkend. Kom ons gaan dan ons lees Openbaring 7:5-3:0 aan Bertha dat niemand moet daarop reken dat daar nog 'n lang tyd vir hom oorbly om aan sy siel te werk nie. Want niemand weet wanneer sy laaste uur sal aanbreek nie. Die mens moet so lewe asof elke dag die laaste is wat vir hom beskore is. Hy moet ywerig besig wees met die heil van sy siel. Hy moet geen dag verlore laat gaan waarin hy nie 'n werk van liefde verrig het nie. Hy moet sy naaste met raad en daad bystaan. Hy moet aan sy God en Skepper dink en teenoor hom die verhouding van 'n kind tot sy Vader tot stand bring. Elke dag moet hy bid tot sy Vader en hom aan hom en sy genade oorgee. Hy moet homself aan hom toevertrou en hom om sy beskerming en sy leiding vra. Hy moet homself in gedagtes verbind met die ligwêreld. Hy moet steeds maar net die goeie wil en hy sal dan ook slegs dit doen wat in die wil van God beslote is. So daar is nou een kort 1 paragraaf opsomming wat jy in die dag mee moet besig wees. Jy sien, jou siel wat dade doen van liefde, kry lig. En hoe meer lig jou siel kry oor 'n leeftyd, wat jy nou minstens sê 'n werk van goeie liefde, van liefde op 'n dag, maar hier by ons het julle tog die geleentheid, ons allemaal het die geleentheid om talle dade te doen. Ons kan die hele dag besig wees met dade van liefde. En dit is, al is jy net 'n goeie woordjie vir iemand, bietjie opbeur. 'N vrou loop met 'n swaar ding, jy staan op sy, sê kom hier, ek vat dit by jou. Of jy gaan help en jy doen daar 1000 goed wat jy kan doen. Of jy kan andersins nors deur jou werk gaan, moun, omdat jy hier moet wees, vir almal 'n las wees. Dis die ander alternatief. Maar die persoon wat dit doen, veroorsaak nou dat hierdie siel, as dit nou sy laaste dag sou gewees het, dan gaan hierdie siel op 'n baie hoë vlak in die hiernamaals in. Want die hiernamaals is verskillende skakerings van lig. Van absoluut donker, donker duister, tot die helderste lig, waar Yeshua is, of kom ons sê dit eenvoudige taal, waar sy huis is. En sy huis is die nuwe Jerusalem. So iewers gaan ek en jy, as ons nou moet sterf, in daai ligryke in, iewers, of in die duister kant, of in die ligkant. En daarom is dit so belangrik dat 'n mens doodsbegeleiding doen van mense as jy die kans het. Want jy kan in 'n kort tyd, in 'n uur, kan jy 'n persoon etlike ligskakerings hoor aan die ander kant laat ingaan. Veral as die persoon, of kom ons sê nie veral nie, juis wanneer die persoon vergifnis van sonde vra, vir Yeshua bely, homself onder Yeshua se gesag en leer stel. En dan gaan hy ook soos die persoon wat aan sy, dink aan die regterkant van die vloekhout was, nee, wat ook gesê het, vergewe my, en toe sê, jy sal vandag saam met my in die paradys wees. En dit is 'n geweldige ding om aan die ander kant te kom, waar jy nie in lig is nie.
Asseblief mense, daar is nie een hel en een hemel nie. Die huis van my vader het baie woning, sê Yeshua, en as hy dit sê, is dit ontelbaar, die mens kan het nie bereken nie. Want elke ster, elke planeet, elke son is so een woning. Ek bedoel net ons son alleen, het 7 verskillende sonne, een binnen die ander, net soos hierdie Russiese poppe, nee, as hierdie een oopmaak, sê aan die ene daar binnen, 7 van hulle. En die son is 1 miljoen keer groter as die aarde. En alle wesens van die planete wat in hierdie songebied is, wat in hierdie planetaire stelsel is, en moet nie denk, daar is nie mense op die ander planete nie, daar is. Engelwesens, vleeslike wesens, afhangende van wat die planete is en hoe ver hy van die son is. Hulle gaan allemaal vir opleiding na die son toe. Dit is baie, sê maar, meeste mense se afspringplek voordat hy in die werklike geestesryke inkom. So al hierdie sonne wat tussenryke genoem word, is plekke wat baie aangenaam is, moet nie een fout maak nie, dit is nie slechte plekke nie, maar jy kry opleiding daar, jy gaan skool toe, want jy wou nie skool toe gaan op die aarde nie, jy wou nie jou siel besig gehou het met vaderse dinge nie, jy wou nie in contact gewees het die hele tyd met die lichtwereld nie, hoe is jy in contact met die lichtwereld? Jy dink aan die eigenskappe, liefde, wysheid, werksame wil, orde, erns, geduld en barmhartigheid en dan al die kleren van die reënboog is nog 7 eigenskappe. As jy daaraan dink, heel tyd, dat jy binnen dit moet bly, dan is jy in contact met die lichtwereld. En dan kan die lichtwereld, wat eintlik engelgeeste is, dienende geeste volgens Hebreërs 1, hulle kan jou dan help. As hy hier kom en hy maak jou so kwaad, nie, jy wil gemorsel, en jy dink skielik, oh, geduld, help my. Wat gebeur dan? Die geest van geduld wat aan jou afgestaan is, kom onmiddellik in en versterk jou. En dan voel jy nie, wacht, kom ek draai die wang. Nee, dit is ons een moeilike een. So jy nou sê, ek sal die wang draai, maar hy tweede keer, dan gaan die wang so. Maar dit werk nie so nie, die wang moet maar gedraai word, dit is hoe ons leer. Ons gaan aan, die mens kan baie daartoe bydra dat sy siel op aarde vinnig ryp word, wanneer hy bewustelik hierdie arbeid aan sy siel verrig. Dit wil sê homself altyd voor oë hou waarom hy op die aarde is en dan steeds so leef soos wat het beantwoord aan God se wil. Wanneer hy die gebooie van die liefde tot God en die naaste vervul en hy kan dit elke dag realiseer wanneer hy maar net dit doen wat nodig is om vooruit te gaan in sy ontwikkeling. Om dus sy lewe op aarde in ooreenstemming daarmee te lei. En hier gee hy vir mense wat nie ingekom het, jy wat gister, eergister hier aangekom het, jy kan verder voor raak as mense wat 30 jaar met hierdie inligting besig is. Deur net dit te doen, raak net bewustelik besig aan jou siel, en jy sal hoër ingaan as baie mense wat baie, baie kennis het. Want kennis van Godse wil is nodig, maar kennis kan baie makkelijk ook een struikelblok wees en geestelike hoogmoed meebring. Maar hy moet hierdie arbeid nie uitstel, omdat hy nie weet hoe lang hy nog op aarde gaan leef nie. Bedoelende, hy sê, ach, ek is nog jong, ek is in my 20s, daar is al baie tyd om by God uit te kom, baie tyd, ek gaan nou eers job. Moet nie een fout maak. Dit is nie aan hom gegee om op hoogte hiervan, dit is nou jou doodsdatum te wees nie, en so is dit goed, omdat hy andersins nie binnen sy wil vry sou wees nie. Maar hy sal ook makkelijk in gevaar beland, wanneer hy die arbeid aan sy siel lichtelik uitstel en steeds daarop reken dat daar nog genoeg tyd is om ernstig aan sy siel te dink. Baie mense is so, vooral jong mense. Dit is nou maar so, jy is jong, jy wil speel en jy wil dinge doen, geld maak, dit was maar allemaal ons jong, ons wil geld maak, jy klim in, jy wil. Dit is al wat in die lewe vir jou belangrik is, jy wil een plaas hee, of jy wil een groot afbetaalde huis hee, jy wil een kar hee en dit en dat. En jy kom hier by jou siel uit. Ek het soveel mense wat hier beland, dan sê ek, raak rustig, want allemaal wil hier, wat hier aankom, wil weer begin werk. Ek sê, hoekom denk jy het vader jou hierna toe gebring? Spandeer nou 2 of 3 maande bykie aan jou siel, want jy het nog niks aan hom spandeer tot nou toe nie. Die feit of die voor oor rede is dat jy hier beland het. Ek praat nou van mense wat geen ander heenkome gehad het, en nie mense wat hier naartoe kom om juist deel van die oplossing te wees nie.
Baie mense kom hier omdat die wêreld hulle uitgespoeg het en dan raak hulle deel van die oplossing. En dit is dan wanneer jou siel baat vind by so iets. Maar moenie hier kom as jy alles verloor het buite nie. Raak rustig, vat 3 maande, want niemand hoef nou te bekommer meer oor paaiemente nie, oor voertuie nie, jy kry 'n geleentheid waar jy nie moet gaan belangrik. Selfs nie oor kos nie, nie oor geld nie, oor niks. Daar is die minimum is hierso. Sê nie dis alles nie. Maar jy kan daarmee klaarkom. Begin aan jou siel werk. Begin hierdie dinge doen wat Vader sê. Dink aan jou siel elke dag. Besef waar is jou siel? Want dis wat belangrik is. Dan na 3 maande, 6 maande, ek weet nie hoe lank Vader met jou gaan werk nie. Dan sal hy self vir jou 'n deur oopmaak. Jy hoef nie deure oop te skop nie. Jy sal self 'n werk uit die blou te kry. En dan aanvaar jy dit as vanuit sy hand. Dan sien hy ook, jy is reg, nou kan jy weer uitgaan. Wat moet jy doen? Ophou werk aan jou siel? Nee, nou moet jy werk aan ander ouens se siele. Nou moet jou lig wat jy opgeneem het, moet nou uit jou uitstraal. Jy moet nou weer soos 'n stad op 'n berg, wat hy sê vir ons in Matteus 5. Laat jou lig skyn. Daarom moet sy, dis die siel onthou, dis vroulik, ook die gevolge dra. Deur te smag in kwelling en duisternis, of om in totale verlatenheid, deur eindelose ruimtes te dwaal, arm en ellendig en in groot nood. En dis wat die Bybel praat van, en daar sal 'n geween wees en 'n geters van tande. Dit is jy wat in hierdie duisternis van jou op aarde geen ander plek kon heen gaan as die duisternis wat in jou was nie. Duisternis gaan na duisternis. En dit is 'n verlate plek. Dit is eindeloos groot en eindeloos lank. Het jy al ooit aan ewigheid gedink? Ewigheid in die Vader se ryk is iets lekkers om aan te dink. Dink dit hou nooit op. Die heerlikhede hou nooit op nie. Die wyshede en die liefdes vlakke stop nooit, want jy gaan al hoe hoër. Jy weet self hoe dit was toe jy 1 of 2 vlakke opgegaan het. Maar dink daaraan, aan 'n ewigheid in verlatenheid, alleen. Heeltemal alleen, niemand by jou. Dit is nie 'n lekker gedagte. Jy leef nog op aarde en kan jou siel die verskriklike lot bespaar. Maar jy moet jou lewe benut elke dag en elke uur arbeid aan jou siel verrig. Wat veral vir jou kan bestaan uit geestelik gerigte gedagtes. Omdat ligwesens julle dan ook bystaan en julle steeds weer in die geestelike gebied probeer intrek. Waarmee hulle dan ook slaag as jy van goeie wil is. Hierdie geestelik gerigte wesens is om ons. Hulle is oral hier, net soos wat daar demoniese wesens ook oral om ons is. En die geveg en die stryd tussen Michael en sy engele en Satan en sy engele is presies dit. Dis 'n stryd om die gedagtes van jou siel. Dis 'n stryd om die woorde wat jy spreek, om die dade wat jy doen. En daarom moet jy heeltyd met geestelike gedagtes besig wees. Nou, ek moet 'n bietjie uitbrei daar, want jy verstaan dit nie, want jy kom uit die kerk uit. En die kerk sê vir jou, as jy nou goed doen aan die kerk, en jou tiendes gee, en gereeld Sondag daar is, dan is jy nou heeltemal hunky-dory en jy gaan hemel toe. Terwyl 'n voltydse geestelik gerigte gedagte jou daar gaan kry. Nou geestelik is nou nie spokerig nie. Geestelik is net hou jou besig met alles van die liefde. Probeer om niks wat nie liefde is, aan te dink nie. Selfs wanneer jy in 'n posisie is waar jy mense moet tugtig, straf, vermaan, onthou altyd dat die laaste gees in daai kandelaar is barmhartigheid. Dat tugtiging moet plaasvind net soos wat ons almal weet, jy kan nie 'n kind grootmaak sonder om hom 'n pak slaag te gee nie. Maar jy doen dit tog uit liefde. En wanneer die kind tog sê ek is jammer en omdraai, dan moet jy dit so aanvaar en dan word die kind se sonde vergewe. Maar jy moet ook baie skerp wees met jou oor om by Vader te hoor of dit nie maar is net mense wat vir jou eintlik net iets sê wat jy wil weet nie. Ek weet die storie loop op die strate in Pretoria. Ja, jy moet Philadelphia aan toe gaan. Daar's 'n naam wat jy moet onthou. Sê net Yahweh. Sê net jy ken vir Yahweh, dan vat daai druk van vuur in jou in en dan kan jy maak met hom wat jy wil. Ja, hulle sê dit. Ouens kom nie aan dan. Hoor ek dit?
dit is nou regte duivels wat dan wil kom, vals beeld voorgee en dan die plek kom omkeer. Maar Vader, maak die mens skerp daarvoor, as jy met hierdie dinge werk. Maar weer eens terug, geestelik gerigte gedagtes, bly besig met liefde. Daar dink dikwels aan die uur van die dood, en steeds meer sal jy ook die verskrikking van die dood oorwin. Want hoe meer jy werk aan jou siel, des te geringer sal die angs in jou word, voor die uur van die dood, want dan is jy daarop voorbereid. Jy leef bewustelik en gaan ook bewustelik en sonder skrik die einde tegemoet, wat steeds vir jou aangekondig word. Maar wee diegene wat onverantwoordelik van die een dag tot die ander lewe. Wee om wanneer die dag hom verras wat aan sy lewe 'n einde maak. Wee diegene wat nooit aan sy siel gedink het nie, maar wat net vir sy liggaam gesorg het. Of hy voortydig sal sterwe of hy die dag van die einde sal meemaak, sy einde sal vreeslik wees, want die siel sal haar lot moet dra wat die mens self vir hom op die aarde berei het. Amen. Jy kan vir niemand kwaad wees aan die ander kant nie. Jy kan nie wees kwaad wees vir Jesus en sê, ja, maar hoekom, jou Bybel sê so en so, en ek het dit gedoen, hoekom is ek nou hier? Jy is die een wat lig by mekaar maak. Lig kan jy slegs kry deur daar die sewe kleure van die kandelaar, wat die sewe kleure van die reënboog is, wat die sewe eienskappe van die Gees is. Help my bietjie nog, ons het nou die geeste gesê, nou die eerste een is weer liefde, vrolijkheid van hart, leidsaamheid, geloof, vrede, vriendelijkheid, sag uitgestraal, en geduld. Bietjie oorvleelik, maar het maak nie saakie. As jy daai eienskappe nou goed bemeester, wat gebeur met sewe kleure van 'n reënboog? Julle was allemaal op school in die skynat klas, nê, natuurwetenskap. As jy dit deur 'n prisma sit, dan kry jy wit lig. En as jy weer wit lig die kant stuur, dan kry jy weer die sewe kleure. En dis maar presies wat 'n reënboog is. Dis die som wat wit lig is wat skyn deur die waterdruppels wat al begin opklaar, fyn wolkies, en dan breek hy die kleure op. So as jy daai sewe eienskappe bemeester plus die sewe geeste, dan stuur jy wit lig na die ander kant toe uit. Nie, ek lees nie in een van hulle daar's baie van kennis daar, of allerhande ander goed wat gewoonlik vir mense belangrik is in die geestelike nie. Dit is om te doen, al daai eienskappe het te doen met doen. En dis wat ons moet doen. So, dit is met iets wat Vader sê, op te som, doen alles elke dag vir jou siel. Mense wat al lang met hierdie dinge besig is, ek weet nie, of julle ook, ons het geen vrees vir die dood. Ek het regtig geen vrees nie. Inteendeel, ek sien die dood as 'n wonderlike verlossing. Maar nou weet 'n mens, maar jy het hiernatoe gekom met 'n doel, en jy kan nie nou die dood kies nie, want dit sal vir jou dan teken dat jy nie jou doel op aarde vervul het nie. Want die dood moet vir jou geen vrees inhou nie. As die dood nog vir jou vrees inhou, is jou siel nie reg. Dit is 'n duidelike gevolg van 'n siel wat nie reg is nie. Hy is verskriklik bang om dood te gaan. Maar hy moet wees. Jy weet, daar is mense wat, ek het dit iewers gelees, waar hulle in 'n motorfiets teen 200-300 kilometer, hoe vinnig kan die goed eens daar hardloop, hulle jaag, dit is 'n gejaag en is 'n gejaag, en uiteindelik jaag hulle in iets vas of het 'n stilstaande voertuig is. Maar wat gebeur met die siel, met daai impak, hou daai siel net aan jaag, in die ander kant, en hy hou nooit op. Dit gebeur aanhoudend vir ewig, want die siel wil niks anders doen nie. Dit was sy hele lewe. En dit is skrikwekkend. Engele kom na so 'n persoon toe, maar hy wil nie luister. Dis al wat hy wil doen, vir ewig en altyd. En ek kan nie dink dat dit vir enige mens, enigsins in elk geval, lekker kan wees nie. Dis soos 'n droom, wat jy hardloop en jy kom nie weg nie. Nee. En dit hou net aan en aan. Daarom het ek 'n stukkie bygesit oor die siel, oor een ou, die dood van 'n veldheer, uit die boekie oor die drempel van die dood van Jacob Lorber,
En dit is Yahshua, ons Messias, Jesus, wat praat, en hy gee vir ons inligting oor wat nou by die stervende gaan plaasvind. Eers staan ons allemaal die kant van die bed, ek het dit nou nie ingesit nie, en dan kyk ons na die ou, nou sterf hy, maar hy skreeuw, en hy is een baie groot generaal of veldmaarskalk, ek weet nie wie die ou was nie, maar het kan enige iemand van Napoleon wees tot wat ook al van die 1800s. Nou gaan ons na die ander kant doen, Yahshua sê, maar kyk, daar staan die wurgengel dan al gereed om die vertorende siel van ons hel. Nou hy het hier vooraf, hy het allemaal gevloek, hy het die dokters gevloek, hy het die artsen gevloek, hy het die priesters gevloek, hy het tot God ook gevloek daar op die bed, net voor hy sterf. Hierdie help van haar baie trotse en hoogmoedige aristokratiese vlees los te maak. Die engel is gewapen met een vlammende swaard as teken van sy groot krag, wat aan hom deur my verleen is, as teken van sy moed en totale onbevreesdheid vir sulke groot helde van die aarde, sowel as vir die hele hel. Daar is sulke engele wat in die hel werk, daar is sulke engele wat aarde toe kom en hierdie magtig is, wat dink hulle is die sterkste en die magtigste op aarde, hy is vir hulle geensins bang. En Vader noem hulle wurgengels, wurgengele. Hulle wurg die siel uit die spartelende, vreesachtige lichaam uit. Onthou, die siel word verbind deur 'n silver draad aan die lichaam. En dan kom hierdie engele en hulle knip die draad. Nou by 'n mens wat doodgaan, wat binnen Vaderse orde is, word die wurgengel nie gestuur na nie. Dan kom Vaderse liefdevolle engele, en hulle staan by jou bed, en jy stap eindelijk uit jou lichaam uit, en dan knip hy, dit is sy opdracht, en knip hy net die draad, en dan sal jy altyd minstens twee van jou vorige bekende familielede sien, wat by jou is, dalk jou ouma, of jou ma, of jou pa, en hulle sal jou langs jou staan, en die mense wat nou na doodse ervarings gehad het, hulle vat jou hier aan die kant, en dan gaan hulle met jou op. Dit is nou een kind van die Vader, maar hierdie ou, ons kyk wat gaan met hom. Kyk, die engel raak hom met sy vlammende swaard aan, en sê, staan op, kragtelose siel, en jy trotse stof, val terug in die see van jou bodemlose nietigheid, dis die lichaam. Kyk, nou verdwyn die lichaam, en die bed en die kamer vol aardse pracht is nie meer te sien nie. In plaas daarvan verhef hom, soos wat julle makkelijk kan sien, 'n baie donker, asgrauw en jammerlike, verskrompelde siel, staande op los sand, wat dreig om haar te verswelg, so men sien nou die siel amper as van drijfsand is, nee. Boos, verward en skrikkerig, kyk sy om haar heen, en sien niks anders nie as net haarself. Maar sy sien haarself baie anders as wat ons haar sien, want nou ons staan nou in die gees by Yahshua, en hy sê vir jou, hoe lyk die siel, die asgrauw, jammerlike, verkrompelde ding. Sy sien haarself nog as 'n veldheer, met alle ordes en versier met 'n offisier swaard. Waar is ek toch, sê die held, welke duivel het my hierin gebring? Niks en nog eens niks. Waar ek ook kyk, ooral is niks. Kyk hoe hier onder my is ook niks. Is ek dalk 'n slaapwandelaar? Droom ek miskien, of sou ek dalk regtig gesterwe het? Dit is wel 'n bietjie lig om my heen, maar hoe verder weg ek kyk, des te donkerder word het. En ek sien niks, niks, niks en nog eens niks. Dit is toch vervloek. Werkelijk, wie nie die duivel in daarvan word nie, word het in ewigheid gooi. Net in hierdie paar paragrawe kan jy toch die geaardheid van hierdie siel nou optel. 'N arrogante man wat die hele wereld aan sy voete gehad het, die wereld was vir hom bang. Mens wonder hoeveel lande het hy oorwin. Maar hy staan op sand, hy staan nie op die rots Yahshua nie. So wat hy hier vir ons wys, is eindelijk hierdie mense innerlike aan die ander kant. Soos wat jy was op aarde, so is jy aan die ander kant. Omdat jy kwaad is vir alles wat nie volgens jou smaak val nie, is hy nog steeds.
is dit eigenlijk net nog erger. Hij ziet hem nog steeds als die groot generaal. Maar eigenlijk, als jij op Yeshua die rots staan en jij kijkt voor hem, die rots is waarheid. Wanneer jij vanuit waarheid naar die persoon kijkt, dan is dit hoe hij lijkt. En Yeshua het engele na hom gestuur. Hy het hulle weggewys. Inteendeel, hy was baie arrogant en baie kwaad. En dan sê Yeshua, maar dis alright, ons sal jou weer oor 'n paar honderd jaar sien. Cheers. En dan bly hy so. En na 'n paar honderd jaar is daar weer engele kom, en hy is nog steeds so arrogant, dan kom hulle maar weer net 'n bietjie lang, nog langer stel hulle uit. En so is daar mense wat Yeshua sê, wat op sekere opleidingsplaneet naby aan die aarde is, wat al van Abrahamse tyd nog steeds daar sit, wat hulle wil nie hoor nie. Dis sekerlik mense van die stede Sodom en Gomorra, en hulle wil nie verander nie. Jy het 'n keus, 'n kans vandag, om dit te doen wat Yeshua gesê het, werk aan jou siel, want hierdie is maar een voorbeeld, en hoor nou mooi, dis nie die ergste nie, daar is baie erger dinge, as wat hierdie ou, kan met jou gebeur, hierdie ou minstens nog, homself by mekaar, maar, jy kan selfs heeltemal verander word, in 'n demonies-achtige wese, verskillende eienskappe van verskillende diere, dit is hoekom demone, een samenstelling van diere is, dit is die samenstelling van jou eigenskappen waarover jy nie geheers het nie. Dink maar mooi as julle die prentjies wat hulle so vir jou wys, die ding het gaans, voete, vlermuis, vlerke, ander gebokagtige kop, ensovoorts. En al die eigenskappen wat dan eie is aan die dier, is dan dit wat die mens gestruikel het oor in sy lewe. Hy het dan werkelijk dit geword wat hy was. Aan die ander kant is hy precies dit. Iemand wat een vark is op aarde, of hy nou een vark is met geld, of een vark is met vrouwens, of een vark is wat ook al, letterlik aan die ander kant is hy daar, as jy op die waarheid staan en jy kyk na hom, dan sien jy hierdie varkachtige, mensachtige gedrog. Dit is wat hy is. Ek het eendag een boek gehad, wat een predikant hierna toe gebring het, eindelijk een vieslike boek, ek het toe hom weggegooi in die plaas, die boekse naam is Dictionary of Demons, net so dit boek, vol kleur illustraties oor van demone, en hulle is allemaal so, allemaal mengsels van die eigenskappe van die diereryk, plantenryk en insekterryk en wat ook al, en hulle is precies geaard soos dit, want onthou demone is gestorwe siele, mense wat eens op die aarde geleef het, en dan nou in die hel toestand is, toestemming kry om na die aarde toe te kom, maar dan daar die bose eigenskappe op jou en my probeer afforceer, sodra ons hulle inkry in ons in, deur sekere gedrag of sekere toestande waar ons blootgestel was. So hierdie ding is nie speelietjies nie, moenie vandag eers oorslaan, die begin vandag. Amen.